Middag graad 12 en welkom bij vandaagse les. Goed, ons is bezig om die hersiening van jullie begripstoetsen te doen. Het is die laatste dag wat ons gaan kijken naar die begripstoets. So maak alsjeblieft zeker dat jy oplet en als je enige vraag het, vraag alsjeblieft zodat ik jou kan beantwoord en kan helpen dat jy dalk beter punte kan krijgen voor jou begripstoetsen in die examen. Goed, ons het gister gaan gekyk na hierdie statistiek wat ons hier kan sien. Die verschillende talen, hoeveel tijd elke een krijg aan uitsaai, en dan komen ons hier so by percentage uitsaai tijd volgens genre. So kom ons kyk, het gaan weer vir die wat ook nie gister gesien het nie. Hierdie is een typische voorbeeld van een van die vrae wat jy ook kan verwag, percentage uitsaai tijd op Suid-Afrikaanse televisie. Want jy sal altyd een of ander type tabel of statistiek of een of ander iets wat navorsing insluit. Goed, gaan jy kry, en dan gaan jy dit moet reg lees, so die rede hoekom jy dit kry, so dat jy, as jy dit sien, kan jy, dan weet jy hoe om dit te lees, wat beteken dit, wat probeer hulle vir jou sê. Goed, so kom ons kyk hierso. Die persentasie uitsaai tyd op Suid-Afrikaanse televisie. Goed, so hoeveel percent, the percentage uitsaai tyd, wat dit op die TV uitgesaai word. Goed, bestudeer die inligting hieronder en beantwoord die vraag wat volg, verskillende tale en genres, kry een sekere percentasie uitsaai tyd per week op Suid-Afrikaanse televisie. Goed, so hier sê hulle percentasie uitsaai tyd in verskillende tale. Goed, hierdie ingaan oor die tale, so dan sien ons hierbo, dit is al die tale, Afrikaans, Engels, Zulu, Xhosa, Sotho, Venda, Tswana, Swazi, Tsonga, Ndebele, veeltalig en gebarentaal. Gebarentaal, sign, language. Goed, en dan wys het vir jou hierso, hoeveel percent, die percentasie, wat uitgesaai word. 6%, 76%, 5%, 3%, 3%, 3%, 2%, 1%, 1%, en die laaste 3 is 0%. Goed, dan die onderste gedeelte sê vir ons, die percentasie uitsaai tyd volgens genre. Genre beteken wat se type story dit is. So hier gaan het nie oor die taal nie, hier gaan het oor, is dit een fliek, is dit een movie, is dit een series, een CP, is dit educational, opvoedkundig, is dit een documentary, een documentair, adverts, advertenties, sport, nieuws, nieuws in die aand, en drama. Goed, so dit sê vir ons, hoeveel percent word daar uitgesaai. So kom ons kyk, CP's, 16%. So CP's is van Isidingo tot binnenlanders tot Sewende Land. So dit maak nie saak in wat die taal dit is nie. Dit is die percentasie wat daar wat uitgesaai word. Opvoedkundig is 12, drama 9, nuus 7, sport 5, fliek 5 en advertensie 2. Goed, en hierdie kan ons sien is percentasie, so dis percent. Goed, dan kom ons kyk, hoe gaan ons die vraag antwoord, wat vra hulle vir ons? Die 1.19, watter taal kry die meeste uitsaai tyd op Suid-Afrikaanse televisie? So hulle vra wat die taal, so jy moet hier gaan kyk, watter taal? So nou kyk ons, watter taal het die meeste uitgesaai, ons kyk hieronder, wat is die hoogste percentasie, ons sien dis 76, so dit is Engels. So die taal wat die meeste uitgesaai word is Engels. Dan vra hulle by 1.20, waarom is die sirkeltjie onder Venda groter as die een onder Swazi? So hier is die sirkeltjie by Venda en hier is die sirkeltjie by Swazi. Hoekom is hierdie sirkeltjie groter as daardie een? Want die sirkeltjie wys vir ons die persentasie. En Venda is 3%, wat Swazi net 1% is. Goed. So die sirkel wys vir ons die persentasie, so dit is hoekom ons kan sien, daar is meer tyd wat aan Venda spandeer word, as wat daar aan Swazi uitgestaai word. Goed. Dan 1.21, denk jy Afrikaans sprekendes het rede om te kla oor die uitsaai tyd in Afrikaans? Motiveer jou antwoord. Denk jy hierdie mense hierso, die Afrikaanse mense, hulle kan kla? As jy kyk, daar 6% wat uitgesaai word in Afrikaans, 76% in Engels, en dan so neem het af. So, ons kan sien Afrikaans is tweede, al is al groot verskil tussen 76 en 6, is hulle tweede. So,
Hulle is nog steeds meer as al die ander tale. So nou sê jy, denk jy hulle kan klaar, nou kan jy sê ja of nee en jou antwoord motiveer. So jy kan nog steeds sê, ja, jy denk hulle kan klaar, want Engels het 76% en Afrikaans net 6%, so hulle kan Afrikaans bietjie meer maak. Of as jy denk nee, hulle moet nie klaar nie, kan jy sê nee, want Afrikaans, dit is nog steeds hoër as al die ander tale. Goed, so Afrikaans is tweede meeste, so dit is nog steeds meer as al die ander tale wat uitgesaai word. So onthou net, as hulle vir jou vraag motiveer, moet jy altyd sê, hoekom jy so sê. Dan 1.22, waarom denk jy, het Ndebele geen uitsaai tyd nie? Hoekom het Ndebele geen uitsaai tyd nie? Goed, hier kan jy sê, wat denk jy, hoekom denk jy nie? Goed, dalk omdat daar baie min mense is wat Ndebele praat. Of dalk praat hulle Ndebele in, byvoorbeeld die buurlande. Miskien praat hulle nie Ndebele in Suid-Afrika nie, maar in Lesotho byvoorbeeld. So dan gaan dit nie saak maak dat hulle dit nie in Suid-Afrika uitsaai nie, want die mense wat Ndebele praat, bly nie in hierdie land nie, hulle bly in een van die buurlande. Goed. Of daar is net te min mense wat Ndebele praat, dit is hoekom hulle dit nie in Ndebele uitsaai nie. Dan 1.23, gebaretaal, sign language, kry geen uitsaai tyd nie. Hoe kan hierdie feit gehoorgestremdes laat voel? Goed, so daar is glad nie sign language, gebaretaal, wat uitgesaai word nie. Hoe moet hierdie mense voel? Dit kan hierdie mense laat voel dat niemand gee om nie, of mense probeer nie hulle tegemoet kom, hulle probeer hulle nie help nie. So, dit is hoe hierdie mense kan voel. Dit kan vir hulle voel, die mense gee nie om oor hulle nie, en dat niemand hulle wil help nie. So, hulle voel uitgesluit. They feel excluded, because no one is making an effort for them to understand the programs as well. Dan 1.24, kyk na persentasie uitsaai tyd volgens genre, so dis volgens die type programme. Waarom verskyn die verskillende genres in hierdie spesifieke orde? Goed, hoekom skryf hulle dit van CP dan opvoedkundig tot by advertensie? Hoekom is dit in hierdie volgorde? Want dit is van die hoogste tot die laagste persentasie. Goed, so dit is gerangskik. It's ordered from the highest until the lowest percentage. So dis van die hoogste tot die laagste persentasie gerangskik. Met graad 12, ons gaan aan na die volgende stuk toe. Volgende begripstoets. Ek is ryk, maar sonder vriende. Samantha Lewis. Goed, so nou kyk ons, ons sien, hier is 'n man met 'n wikkie op. Die opskrif, ek is ryk, maar sonder vriende. So dadelijk denk ons, hierdie man is ryk, hy is wealthy, maar hy het nie vriende nie. So in Engels sal het wees, I'm rich, but have no friends, but without friends. Goed, so dit gaan ons laat denk, die man het baie geld, maar het geen vriende nie. So kom ons kyk, waar gaan het. Die skepper van die speelietjie Minecraft het sy besigheid vir 30 biljoen rand verkoop, maar voel deesdae eensamer as ooit in sy lewe. So the creator of the game Minecraft, it's a video game, a computer game, sold his business for 30 billion rand. He sold his business for 30 billion rand, but he feels lonelier than ever. So what does that tell us? Money doesn't make you happy. You can have all the money in the world, but it won't make you feel happy if you're not happy inside. So let's read on. Die meeste mense sê, Marcus Persson, klaar met die wit brood onder die arm. As jy met die wit brood onder die arm klaar, dan beteken dit, jy klaar onnodig. You don't have a reason to moan about anything. Jy klaar met die wit brood onder die arm. Sommer 'n klomp wit brode onder die arm. Hy het mos in September 2014 'n enorme is 'n huge bedrag van Microsoft gekry. He received a huge amount from
Microsoft. Hy het 30 biljoen rand in sy sak gesteek. Sjoe. Goed dan, sy kasteel, huis, his house is described as a castle van 945 miljoen rand. So that is the price of his house, 945 million rand. Dit het 8 slaapkamers, 15 badkamers en 'n motorhuis vir 16 motors. 'N motorhuis is 'n garage. Daar is selfs 'n groot muur vol lekkergoedhouers, suite holders, waaruit sy gaste tydens wilde partytjies hulle self kan help. Dis mos die lewe. So he's got one wall in his house that's filled with holders with sweets in it. So if the people come to his house to have a party, they can help themselves if they want sweets and what type of sweets and so on. So that's open for everyone in his house. Dit lyk toch nie of geld vir die skepper van die gewilde speletjie Minecraft geluk of gesonde verstand koop nie. So money apparently doesn't buy happiness for this man. Marcus Notch Persson het tydens 'n vakansie op die eiland Ibiza getweet. Sy rykdom maak hom nie gelukkiger nie en hy voel ongemotiveerd. Sy was on holiday on Ibiza, it's an island's name, and he tweeted that money doesn't make him happier, he feels demotivated. Die probleem as jy alles het, is dat jy later geen rede meer het om iets niets te wil doen nie. So, he says, the problem is if you have everything, you are not motivated to do anything because you already have everything you want. En omdat jy so baie het, raak jou vriende, regte vriende minder. So, your real friends just become fewer. Het hy aan sy 2.5 miljoen vriende op sosiale media verklaar. So he's got 2.5 million followers, but it's not necessarily his friends, right? They are only following him because of his fame and money. Ek hang maar net uit op Ibiza saam met 'n klomp mense en kuier saam met beroemdes. Beroemdes is famous people. Ek kan doen net wat ek wil. I can do whatever I want. Toch het ek nog nooit so eensaam gevoel nie. Though I'm feeling lonelier than ever. Klaai en nog 'n tweet. Thuis in Swede, so is the country he comes from is what the Swede. Sit hy dikwels en staar na sy eie weerkaatsing in die rekenaar monitor. Rekenaar monitor is die skerm, 'n computer screen. Terwyl hy wag dat ander mense klaar werk. Toe die mense gesê het Marcus 36 is 'n klaakous, 'n moaner, het hy teruggekap. En die mense met regte probleme. Ek is jammer vir julle dat 'n skatryk programmeerder meer aandag as julle kry. He told people moaning about his comments. I'm sorry for the people with real problems that a wealthy programmer gets more attention than you. So hy is 'n bietjie arrogant, he's a bit arrogant. Staan sterk. Hy het ook die nuusmense gekritiseer. Julle klomp nuuskierige nuushonde sniffel op Twitter en maak dan stories op. So he told the news people they are making up stories about him. Marcus was nie altyd skatryk nie, wasn't always wealthy, en sy kinderjare in Stockholm, Swede, was ook nie baie gelukkig nie. He was growing up, wasn't very happy as well. Sy pa, Burger Persson, was a dwelmslaaf, so he was addicted to drugs. He was a drug addict. Wat selfmoord gepleeg het, deur homself kort voor Kersfees 2011 in die kop te skiet, so he committed suicide by shooting himself just before Christmas in the head. Marcus se kleinsus Anna was ook aan dwelms verslaaf en het as tiener van die huis af weggeloop. So his little sis Anna is also
a drug addict, and she ran away from home as a teen. Marcus' pa het vir hom 'n Commodore 128 rekenaar gekoop toe hy net 7 jaar oud was. So he got his first computer when he was 7. Sy hardwerkende ma Ritva het sy belangstelling in rekenaars aangemoedig. So he had a hard working mom. She was working very hard and she saw he was interested in computers. Hy het gou 'n talent vir kodering getoon, showed a talent for coding, en sy eerste rekenaarspeletjie ontwikkel toe hy 8 jaar oud was. He developed his first computer game at the age of 8. Op skool het die skaam seun gesukkel om vriende te maak. He struggled to make friends at school. En toe sy ouers skei toe hy 12 was, het hy al hoe meer voor die rekenaar gesit. After his parents divorced, he tend to spend more time in front of his computer. Ritva vertel dat hy soms gemaak het asof hy maagpyn het net om nie skool toe te gaan. So, he faked a stomach ache just not to go to school. Maar die ure voor die rekenaar was hy verniet nie. It wasn't in vain all the hours in front of his computer. In 2009 het hy die wêreld aan Minecraft bekendgestel. So Minecraft started in 2009. Speletjie is al op meer as 100 miljoen rekenaars en ander toestelle afgelaai. So it's been downloaded on more than 100 million computers and devices. Marcus het 'n liefde vir die duur dinge in die lewe ontwikkel. So he developed a love for the expensive things in life. Hy het in 2012 sy hele personeel vir 3 dae in Monte Carlo bederf. So he took all of his staff to Monte Carlo for 3 days. Die personeel is in privaat stralers, private jets en sportmotors vervoer en het champagne op 'n groot seiljag gedrink. They drank champagne on a big yacht. En bonusse van ongeveer 40 miljoen rand ontvang. Shoo. They received bonuses of about 40 million rand. Ongelukkig het baie geld Marcus ook nie gehelp om liefde te vind nie. So all of the money in the world didn't help him to find love. Ek het 'n wonderlike vrou ontmoet, maar sy was bang vir my en my leefstyl en het toe liewer 'n normale mens gekies. So he did meet a very nice female, but she wasn't accustomed to his lifestyle. So she decided to go spend time in a normal relationship. Marcus was voorheen getroud, maar die huwelik het net 'n jaar gehou. Ja. So he was only married for 1 year. Sy speletjies verskaf dalk vreugde aan miljoene mense wêreldwyd, maar die Minecraft man is glad nie gelukkig nie. Goed. Kom ons kyk bietjie hier na die antwoorde. 1.1. Na wie verwys ek in die opskrif van die artikel? Ek is ryk, maar sonder vriende. So wie is ek in hierdie storie? Ek is die ou wat Minecraft ontwikkel het. Dit is Marcus Persson. Nou wie verwys ek in die opskrif? Marcus Persson. Begin na 1.2, kies die korrekte antwoord en skryf nou die vraagnommer neer. Die uitdrukking klaar met die wit brood onder jou arm. Wat beteken dit? A, dat jy altyd net witbrood kry om te eet. B, jy witbrood sonder 'n sakkie moet dra. C, dit finansieel beter met ander mense as met jou gaan. Of D, dit finansieel beter met jou as met ander mense gaan. As jy klaar met die witbrood onder jou arm, dit beteken eintlik jy klaar, maar jy het genoeg kos om te eet. So wat gaan dit beteken in hierdie sin? Dit gaan finansieel beter met jou as met ander mense. So dis D. As jy klaar met die witbrood onder jou arm, beteken dit jy klaar onnodig, so jy het meer as genoeg. So dit gaan eintlik beter met jou as met ander mense. Goed, dan 1.3. Watter twee opeenvolgende woorde in paragraaf 1 dui aan dat Marcus Persson baie geld gekry het?
twee op een volgende woorden. So twee woorden wat na mekaar staan in paragraaf 1. Kom eens kijken. Die meeste mensen zeggen: Marcus Pilsen klaar met die witbrood onder die arm. Sommer een klomp witbrode onder die arm. Hij heet mos in september 2014 een enorme bedrag van Microsoft gekry. Hij heeft 30 biljoen rand in zijn zak gesteek. So wat het twee woorden wijst dat hij baie geld gekry het. Enorme bedrag. Huge amount. Enorme bedrag. Ja, in vers, in die derde reel. Enorme bedrag. Goed, sy kasteelhuis van 945 miljoen rand het 8 slaapkamers, waar die woord kasteel in kasteelhuis denotatief of konnotatief gebruik. Goed, so hulle bedoel, is dit letterlijk een kasteel of is dit figuurlijk een kasteel? Is dit letterlijk regtig een kasteel of gebruik hulle dit figuurlijk? Of sê hulle figuurlijk, dit is een kasteel? Goed, omdat dit in hakies, in aanhalingstekens geskryf is, excuse, omdat dit in aanhalingstekens geskryf het, beteken dit, dit is figuurlijk, dit is nie regtige kasteel nie. Hulle skryf dit in aanhalingstekens van dit is figuurlijk, dit is nie regtig nie, so dit is konnotatief. Konnotatief. Dan sê hulle by 1.4.2, verduidelik jou antwoord op 1.4.1, Dit is nie regtige kasteel nie, maar dit is so groot soos 'n kasteel. Hy het 8 slaapkamers en 15 badkamers. So dit is nie regtig 'n kasteel nie, maar dit is so groot soos 'n kasteel. Dit is hoekom dit figuurlik of konnotatief is. Dit lyk soos 'n kasteel, want hy is so groot soos 'n kasteel. Dan 1.5. Dis mos die lewe, in paragraaf 2. Wie se mening word hier gegee? As hulle, wie sê, dis mos die lewe? Kom ons kyk. Hy het 8 slaapkamers, 15 badkamers en een motorhuis vir 16 motors. Daar is selfs een groot muur van lekkergoedhouers, waaruit sy gaste tydens wilde partytjies hulle self kan help. Dis mos die lewe. So, as ons nou vra, so wie se mening word hier gegee? Wie sê, dis mos die lewe? Wie voel so? Die persoon wat hierdie artikel geskryf het. Wie het hierdie artikel geskryf? Samantha Lewis. So, dit is haar mening. Samantha Lewis se mening. Dan 1.5.2, verduidelik die ironie, die irony in hierdie woorde. Verwys eers na die betekenis van dis mos die lewe en dan na Marcus se lewe. Goed, so wat is die ironie hierin? As jy vir iemand sê, dis mos die lewe, beteken dit, dit is lekker, dit is wat, wat die lewe lekker maak. Ek wens ek was jy, dit klink heerlik. Dis mos die lewe, dit is hoe dit moet wees, dit was wat lekker is. Hoekom is dit ironies hierso? Al het hy al hierdie goed wat vir ander mense lyk, of dit mense lewe lekker maak, is hy nog steeds nie gelukkig nie, hy is nog steeds eensaam. So dit is, al het jy so groot huis, en met alles, al die geld wat jy kan gebruik, dit is nog steeds nie wat jou gelukkig maak nie. Dit is wat ironies is hieroor. Goed, dan vraag hulle by 1.6, wat er probleem met iemand soos Marcus met vriende? Ons moet kyk in paragraaf 4. Die probleem as jy alles het, is dat jy later geen rede meer het om iets niets te wil doen nie. En omdat jy so baie het, raak jou regte vriende minder. So wat is die probleem met hy met vriende? Hy, jou regte vriende raak minder. So jy het al hoe minder regte vriende. Al hoe minder regte vriende. Dan die volgende een. 1.7. Hoe laat die feit dat Marcus se vriende bedags werk hom voel? Hy werk nou nie meer nie, want hy het sy besigheid verkoop. Nou, hoe voel hy oor sy vriende wat nou nog in die dag werk? Kom ons kyk het hier so. Laat ek het gaan hierdie blok wegvat.
Ek wil net kyk waar het hulle dit gesê. Kom ons kyk net hierso. Ek hang maar net uit op Ibiza saam met 'n klomp mense en kuier saam met beroemdes. Ek kan doen net wat ek wil, tog het ek nog nooit so eensaam gevoel nie. Klaar hy in nog 'n tweet. Tuis in Swede sit hy dikwels en staar na sy eie weerkaatsing in die rekenaarmonitor, terwyl hy wag dat ander mense klaar werk. So wat doen hy terwyl mense werk? Hy wag dat hulle klaar werk, terwyl hy wag, staar hy na sy eie weerkaatsing in sy rekenaarskerm. Goed, so hy sit net en kyk na sy rekenaarskerm. So hulle vraag hy so, hoe laat die feit dat hy sy vriende bedags werk hom voel, dit voel vir hom, of, so hulle werk, so hy staan in die skerm tot hulle klaar gewerk het, so hoe voel hy? Hy is verveeld en hy het niks om te doen nie. Nee, so hy is verveeld en hy het niks om te doen nie, hy kan nie wacht dat hulle net bietjie klaar gewerk het nie. Dan by 1.8, wat beteken dit as Marcus 'n klaakous genoem word? 'N klaakous is iemand wat heeldag kla, someone that moans the whole day. So 'n klaakous is iemand wat heeldag oor alles kla. Of hy is nooit tevrede nie. Is altyd iets fout. Dan 1.9, waaroor kritiseer Marcus Person, die joernaliste van Nuus webtuistes in paragraaf 5, waar oor kritiseer hy hulle? Toe die mense gesê het, Marcus is 'n klaakhuis, het hy teruggekap. Aan die mense met regte probleme, ek is jammer vir julle dat 'n skatryk programmeerder meer aandag as julle kry, staan sterk. Hy het ook die nuusmense gekritiseer, julle klomp nuuskierige nuushonde, sniffel op Twitter en maak dan stories op. So waaroor kritiseer hy hulle? Hy sê hulle sniffel op Twitter en maak dan stories op. 1.10, kies die korrekte antwoord uit die tussen hakies. Die woord nuuskierige of sniffel versterk die negatiewe houding wat Marcus Persson teenoor joernaliste het. Die woord nuuskierige of sniffel, watter een sê vir ons dat hy 'n negatiewe houding het teenoor joernaliste. Die feit dat hulle nuuskierig is, dat hulle nosy is, of dat hulle sniffel, dat hulle soek. Dit gaan wees dat hulle nuuskierig is, nee, hulle is nosy, hulle is nuuskierig. Dan 1.11, noem twee dinge wat Marcus se pa gedoen het, wat Marcus ongelukkig gemaak het. Wat het sy pa gedoen wat hom ongelukkig gemaak het? Ons kyk hierso, Marcus se pa het vir hom 'n Marcus was nie altyd skatryk nie en sy kinderjare in Stockholm, Swede was ook nie baie gelukkig nie. Sy pa, Burger Person, hy was 'n dwelmslaaf en hy het selfmoord gepleeg. So hy was 'n dwelmslaaf, een ding, en die tweede ding, hy het selfmoord gepleeg. So he committed suicide and he was a drug addict. 1.12. Waaruit kan ons aflei dat Marcus se suster waarskynlik ook ongelukkig in hulle ouer huis was? Hoe weet ons sy sissie was ook nie gelukkig in hulle huis nie? Want hulle sê hierso Marcus se kleinsus Anna was ook aan dwelms verslaaf en het as tiener weggeloop van die huis. So hoekom weet ons sy was nie gelukkig nie, sy het weggeloop van die huis. She ran away. So, if she was happy at home, she wouldn't have run away. So, what tells us she wasn't happy at home? She ran away. 1.13. Hoe het die volgende mense tot Marcus se sukses bygedra? Sy pa en sy ma. Nou, wat het sy pa gedoen om hom te help om suksesvol te wees? Sy pa het vir hom sy eerste rekenaar gekoop. Sy pa het vir hom sy eerste rekenaar gekoop. Goed, as sy pa nie vir hom die rekenaar gekoop het nie, dan sou hy nie so self kon kodeer het en rekenaarspeletjies ontwerp het nie, en sou hy nie Minecraft kon doen nie. Goed, en hoe het sy ma gehelp? Sy het sy belangstelling in rekenaars aangemoedig. She encouraged his
wat jy call belangstelling. As jy belangstelling iets, dan is interest. So she encouraged his interest in computers. She encouraged him. Dan 1.14, Marcus het op school gesukkel om maats te maak. Watter karaktereienskap van Marcus was moontlik die rede hiervoor? Al een woord uit paragraaf 8 as antwoord aan. So, watter een woord sê vir ons, het gesukkel om maats te maak? Op school het die skaam seun gesukkel om vriende te maak. Skaam, shy. Shy, skaam. 1.15, Marcus is een mens wat makkelijk gee. Motiveer hierdie stelling met twee voorbeelde uit die tekst. Hoe weet ons, hy is nie suinig stingy nie. Hoe weet ons, hy gee makkelijk? Want hy het hier so gesê, Marcus het een liefde vir die dierdinge. Hy het in 2012 sy hele personeel vir 3 dae in Monte Carlo bederf. Hulle is in privaatstralers en sportmotors vervoer. En hulle champagne op een groot seiljag gedrink en bonusse van ongeveer 40 miljoen rand ontvang. Goed, dit sê vir ons, so dit is hoe hy sy personeel behandel het. Nou wat sê nog vir ons so? Want hulle sê van sy huis, daar is 'n groot muur vol lekker goedhouers waar hy sy gaste tydens hulle partytjies hulle self kan help. So hy is nie suinig nie, hy sê vir die mense, help jouself. Goed, so daai twee goed sê vir ons dat hy nie suinig is nie. Hy gee makkelijk vir mense. Wat 'n goeie eienskap is. Goed, onthou, daar is altyd iets goeds in alle mense. Al is dit iemand wat jy nie van hou nie, daar is altyd iets wat goed is in daai mens. Goed, dan 1.16. Idiom A en B onder verwys na geld. Geld wat stom is, maak reg wat krom is. En hy maak geld soos bossies. Nou, die eerste een, met wat in die oom sal Marcus dalk nie saamstem nie. Geld wat stom is, maak reg wat krom is, of hy maak geld soos bossies. Goed, ons moet eerst kyk, wat beteken al twee? Geld wat stom is, maak reg wat krom is, beteken geld maak alles reg. Alles wat sleg is, of wat nie reg is in die lewe nie, maak geld reg. En dan, hy maak geld soos bossies, beteken hy maak baie geld. So, wat sal Marcus sê, wat die een is nie waar nie? Hy sal sê, A is nie waar nie. Geld wat stom is, maak reg wat krom is, want hy het 'n klomp geld, hy het baie geld, maar hy is nog steeds nie gelukkig nie, so dit maak nie alles reg nie. Dan 1.16.2, motiveer jou antwoord. Goed, soos wat ek nou gesê het, al het hy baie geld, is hy nog steeds nie gelukkig nie. Al het hy baie geld, is hy nog steeds nie gelukkig nie. Goed, dan 17. Ek is ryk, maar sonder vriende, die titel, die opskrif. Watter paragraaf dink jy verduidelik die titel die beste? Skryf net die vraagnommer en die antwoord neer. Goed, so kom ons kyk. Watter paragraaf sê vir ons die meeste, ek is ryk, maar sonder vriende. So kom ons kyk die eerste paragraaf. Die meeste mense sê, hy kla met die witbrood onder sy arm, sonder klomp witbrode, hy het mos in September 'n enorme bedrag gekry. Goed, dis nie paragraaf 1 nie. Paragraaf 2, sy kasteelhuis, het 8 slaapkamers, soveel badkamers en motors, daar selfs 'n groot muur vir lekker goedhouers, dis mos die lewe. Goed, dis ook nie daai 1 nie. Dan, toch lyk het nie of geld vir die skepper van die gewilde speletjie Minecraft geluk of gesonde verstand kan koop nie. Marcus Notch Pearson het tydens sy vakansie op die eiland Ibiza getweet sy rykdom, maak hom nie gelukkiger nie, en hy voel ongemotiveerd. Goed, ek is ryk maar sonder vriende. Goed, dit gaan niks oor vriende nie, so dis ook nie die derde een nie. Dan die probleem, as jy alles het, is dat jy later geen rede meer het om iets niets te wil doen nie. En omdat jy so baie het, raak jou vriende minder. So dit gaan definitief hierdie vierde paragraaf wees. Goed, so kom ons kyk gaga weer, wat sê hulle? Wat die paragraaf verduidelik die titel die beste? Ek sryk maar sonder vriende, die vierde paragraaf. Paragraaf 4.
Goed dan, hierdie volgende een gaan oor hierdie spotprent. Om skorrelgoed te was is goed vir stres. Bestudeer die spotprent hieronder en beantwoord die vraag wat volg. Een studie bewys dat om skorrelgoed te was is goed vir stres. En hier het ek 'n bietjie groepstherapie, spesiaal net vir julle drie kies. Daar was sy hulle daarom nou lekker die kop. Goed, so wat kan ons hier so sê? Hier is klomp skorrelgoed. En daar is hulle drie, die man en die twee kinders. En sy sê vir hulle, en hier het ek 'n bietjie groepstherapie. Groepstherapie beteken bietjie iets wat help vir almal in die groep doen het saam. Speciaal net vir julle drie. So wie is die groep? Hulle drie is in die groep. Wat moet hulle doen? Sy wil hê hulle moet die skorrelgoed was. Goed. Dan sê hulle by 1.18, na wie verwys julle drie kies? Met wie praat sy? Wie is julle drie kies? Dit is haar man en twee kinders. Die man en twee kinders. Dit is hulle drie. Na 1.19, voltooi die volgende sin. Die seentjie is wat vir sy suster? Daar is die seentjie, daar is sy sissie. Die seentjie is kwaad vir sy suster. Ons kan sien, hy is baie kwaad. Hy skree op haar, hy is baie kwaad, hy wys vir haar. Kwaad. 1.20. Kies die korrekte antwoord uit Dieter se hakkie, skryf net die vraagnommer en antwoord neer. 'N Vrou word hier voorgestel as iemand met 'n voorskoot aan, so sê hy 'n apron, wat 'n wasbak vol skorrelgoed moet was. Hierso is die wasbak vol skorrelgoed. Dis 'n voorbeeld van partydigheid of stereotypering. So partydigheid beteken as jy party trek vir iemand, soos as jy iemand se kant vat. So ek sal sê, soos byvoorbeeld, ek dink die meisies is slimmer as die seuns, dan vat ek die meisies se kant. Ek trek party, ek sê hulle is beter. Stereotypering as mens sê byvoorbeeld in hierdie geval vrouwens moet die huis skoonmaak en skorrelgoed was. Goed, dan stereotypeer jy. Jy sê alle vrouwens moet die huis skoonmaak en skorrelgoed was. Dis hulle werk. So wat gaan hierso die antwoord wees? Die vrou wat hier met 'n voorskoot was, staan en wat die skorrelgoed moet was eintlik. Dis 'n voorbeeld van stereotypering. Goed, die mense dink dit is 'n vrou se werk om die skorrelgoed te was. Hulle dink dit is vrouens se werk om die huis skoon te maak en die skorrelgoed te was. Dis stereotypering. Dan 1.21, die spotprent beeld konflik aan tafel uit. Konflik. Wie dink jy die konflik aan tafel begin? Goed, kyk hier. Ons kan sien die konflik is tussen die boetie en die sissie, nee, die pa skree ook daar tussenin. Die pa wys vir die sissie. En die boetie wys ook vir die sissie. So wie dink julle die konflik begin? Ek dink die sissie het dit begin, want die pa lyk of hy ook met haar raas. So die sissie, dink ek. Motiveer jou antwoord, want die pa en die seun wys na haar. Die pa en die seun wys na die sissie. Dan 22, stem jy saam dat om skorrelgoed te was goed vir gesinsverhoudings is? Motiveer jou antwoord. Goed, so dink jy as my saam skorrelgoed was, is dit goed vir julle verhouding in 'n gesin? So jy kan nou daar skryf ja en hoekom jy so sê of nee en hoekom jy so sê. Dalk kan jy sê ja, want dit leer almal om mekaar te help. Of jy kan sê nee, want hulle gaan net nog meer stry. So jy kan self sê wat jy daar wil antwoord. Jy moet net onthou om 'n rede te gee hoekom jy so sê. Ja en jou rede. Of nee in jou rede. Goed, hierdie is 'n volgende begripstoets. Ons gaan nie nou tyd hê vir hom nie. Kom, ons kyk net na hierdie voorblad hierso en ons kyk na die vrae wat hulle daarop antwoord. Dit is 'n korter gedeelte. So, ons kan sien dis 'n huisgenoot voorblad. Dit is Prins William en sy prinses Kate. Is die huisgenoot, daar is een datum, speciale gids binnenin, bladsye vol geskenke, dan staan die trouskrif van die jaar, advantage uitmaak, toekenning 2010. En hier staan vir ons een paar van die artikels wat binnenkant is, se opskrifte. Goed, as ons kyk na die vraag, die voorblad gee die leser die idee van die tydskrifse inhoud, die inhoud wat binnenin aangaan. Die eerste een, watter artikel is die belangrikste in die tydskrif, skryf die titel van die artikel neer.
As ons kyk, dit gaan gewoonlik oor die mense wat voorop is. So watter een, en dit is die grootste geskryf, né? So wat is die belangrikste? Na 8 jaar van wag, uiteindelik verloof, alles oor die troue, prinses Kate. So dit is die titel van die artikel wat die belangrikste is. Dan vra hulle, motiveer jou antwoord met 2 redes. Eerstens, want dit is die grootste geskryf. En tweedens, want dit is hulle prentjie wat ook op die voorblad is. Hulle prentjie is op die voorblad en die titel is die grootste geskryf van al die artikels. 1.18, wat is die doel van die spesiale gids wat in hierdie tydskrif verskyn? Kom ons lees, hulle sê hierso, spesiale gids binne, bladsye vol geskenke. So ons weet 25 November, dis net voor Kersfees, so dit gaan vir jou wys wat se Kersgeskenke jy moet koop. Spesiale gids binne, dit is vir Kersfees. Spesiale gids vir Kersfees. Dan 19 kies die antwoord wat die sin korrek sal voltooi. Uit Kate se gesigsuitdrukking lei ons af dat sy hoe is. As ons kyk na haar gesig, kom ons kyk hoe lyk sy. Ons kan sien daar is sy glimlag. So wat sê haar gesigsuitdrukking vir ons? Facial expression. Is sy onseker, gelukkig, ongemaklik of verwonderd? Verwonderd is amazed, ongemaklik is uneasy, gelukkig happy en onseker uncertain. Sy is gelukkig, nommer B, gelukkig. Goed, dan 20, hoe oud was die kind wat vermoor is? So kom ons gaan kyk, dit moet hier so erin staan. Gauteng, pa se smart, my kind 6 vermoor deur haar tannie. So hoe oud was die kind? 6. Kind was 6. Dan 21, hoe weet ons dat die tydskrif een van die beste tydskrifte is? Ons kyk hierso, want hulle het tydskrif van die jaar toekenning gewen. Hulle het 'n tydskrif van die jaar toekenning gewen. They won a Magazine of the Year award. So that is how you know it is one of the best magazines. Dan 22, waarom denk jy word die opskrif van die artikel, wie is regtig Inge se moordenaar, in die vorm van 'n vraag gestel? Hoekom skryf hulle daar, wie is regtig Inge se moordenaar? Goed, wat hulle sê, hierso lotsaak, privaat speerders praat. Wie is regtig Inge se moordenaar? So, hierso sê hulle dalk iets, almal het gedink, dit is een persoon, maar wie is regtig die moordenaar, dit kan dalk iemand anders wees. So hulle wil jou aandag trek, so dat jy daar wil gaan lees, wat sê hulle, wie kan dit wees? So hoekom skryf hulle dit in 'n vraag, om jou aandag te trek, so dat jy wil lees wat daar staan? Jy wil die boek oopmaak, jy gaan kyk, wat sê hulle, wie was die moordenaar? Goed, en dan die laaste vraag, excuse toch, die mense wat van competities hou, sal ook hierdie tydskrif wil koop. The people that like competitions will also like to buy this magazine. Wat artikel sal hulle aandag trek, skryf die opskrif van die artikel neer. So wat artikel gaan hulle aandag trek, as hulle hou van competities? Hierdie een, wen 'n Nissan Livina X-Gear. Wen 'n Nissan Livina X-Gear. Excuse toch, laat ek dit gou teruggaan. Wen 'n Nissan Livina X-Gear. Daai een met die kar, dit is 'n competitie mos. Goed, en dan vra hulle by 1.23.2, waarom denk jy gebruik die skrywer 'n prentjie van die motor op die voorblad van die tydskrif? Goed, daar kan 2 redes wees. Dit is om jou aandag te trek, want baie mense wil eerder prentjies sien, so as daar net staan wen en Nissan Livina, dan gaan jy nie regtig kyk nie, so dit trek jou aandag. En die tweede rede kan wees, jy, miskien weet jy nie hoe dit lyk nie, so dis om vir ons te wys, hoe lyk daar die kar? Hoe lyk die Nissan Livina X-Gear? Goed, so dis om jou aandag te trek en om vir jou te wys hoe die kar lyk. Goed, en dit is dan die einde van hierdie afdeling. As jy enige vraestelle nog wil deurgaan, al die vraestelle wat jy soek, kan jy gaan kyk op Taalarsenaal. Ons voorbeelde met memorandums van 'n klomp vraestelle. Jy kan ook, as jy van die lesse gemis het, gaan kyk op YouTube by Africa 10 Geeks.
Alles is daar opgeneem, so as jy enig iets gemis het, gaan kyk gerust daar. Goed, graad 12, dis aan die einde van vandagse les, jylle moet 'n heerlike naweek hê, en dan praat ons weer maandag. Tot ziens!